morning, Community Family Church, to all our friends watching with us via media. Welcome to the Sunday morning service. Ons is so opgewonde, dit was hierdie week Michelle Jansen van Rensburg se verjaarsdag. And then Bronwyn Mostert at her birthday. God bless you. And just praying and trusting God with you for a wonderful year, Bronwyn en Michelle. Dan is ons so opgewonde. Ons is bezig met ons derde Sondag, wat vandaag gaan wees, sy getuie Sondag. Het is so wonderlik om getuie te hoor, wat die Here in die levens van sy kinders doen. En Michelle gaan ons lei deur die getuienis, en vandag eerst aan die beurt is Kobus van Dyk. Geniet die diens saam met ons. God bless you. Hier is Michelle. Goeiemôre Community Family Church van my kant af ook, baie welkom. Dit is heerlik om vanoggend weer saam met julle te kuier. En soos Chris nou net gesê het, vanoggend is 'n getuienisoggend, ons derde week. So as jy week 1 en 2 gemis het, gaan terug op YouTube en gaan kyk, julle gaan so bemoedig wees deur die getuienisse. So vanoggend skop ons sommer af met Kobus van Dyk. Ek hoop dat julle vreeslik geseën sal word deur hom en Francia en Nadia en Dion, wat vanoggend hulle getuienisse bring. Geniet die oggend saam met ons. Ons is lief vir julle. Goeie dag, Community Family. Baie dankie weer eens vir die geleentheid dat ek net graag iets met julle mag deel. En dit gaan rondom die pad wat die Here die afgelope 19 maande plus met my gestap het. Aan die einde van 2019 het ek ook nie goeie nuus gekry nie, in die sin van dat in December moes ek klaarmaak met my werk. En dit was half te wagte gewees. Die werkgewer het gesê dat hy nie meer ons dienste nodig nie vir 'n bepaalde gedeelte van my werk, en ek kon heeltemal daarmee vir eenselwig, en toe hulle vra maar wat dan van die res van my werk, vir my gesê nee, en daar het 'n regsmening ter sprake gekom wat aanduiding gegee het dat ek nie 'n werknemer van die maatskappy is nie, maar inderdaad wel net 'n kontrakteur by die maatskappy was, wat vir my natuurlik 'n geweldige groot skok was, en ook so vir my kollega, want ons het vir bykans 20 jaar vir die maatskappy ons alles gegee. Maar dit daar gelaat. En toe het ons nou 'n pad begin stap. Ons het die saak in hange gemaak by die CCMA. En een ding op die ander, regsverteenwoordigers gekry. Ons het begin met die saak, en toe kom COVID. COVID maak toe dat ons nie kon voortgaan met die saak nie. Kry toe verlof dat ons die saak by wyse van beëdigde verklarings kon verder voer. En hierdie saak het gesloer. Julle, vir die hele 18 maande lank het hierdie saak gesloer. Vir die eerste 8 maande van die 18 maande van Januarie 2020 af tot einde Augustus 2020 het ek nie werk gehad nie. Ons het nie die inkomste gehad van 'n skeidingspakket nie, want niks is in ons uitbetaal nie. En dit het redelik broekskeer gegaan. Maar weet julle wat? Midde dit alles deur, was daar soveel bemoediging gewees, dat die Here altyd vir ons bly sê het, ek is getrou, vertrou my, ek is jou God, ek is jou Vader, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Party daar het goed gegaan, dan het jy geweet, die Here is aan jou kant, en dan as jy sien na die einde van die maand se kant toe kom, en dinge begin te taai raak, en die aftrekorders moet allemaal afgetrek word, en jy weet nie waar die geld vandaan gaan kom nie, dan raak 'n mens benoud, en jy sê, Here, hoe nou gemaak? En jy dink, maar jy kan op jou eie plannetjies maak, en op jou eie manier goed te doen, en dan besef jy net maar net weer eens, nee, jy kan nie. Jy moet regtig waar as jy glo in die Here, met jy alles in sy hande oorlaat. En dit is waar ek toe moes gekom het, saam met my vrou, en ook saam met my kinders. En weet julle, die hulp vir my in die eerste 8 maande van ons oorlewing, het van baie en aardige plekke afgekom. Het van die kerk afgekom, dit het van my eie kinders afgekom, wat gesê het, papa, nee, hier is vir jou geld, dis nie ons geld, dit is die Here se geld. Nou ja, daar raak 'n mens klein, nee, en dan begin jy besef,
dat die Vader is regtig besig om vir jou nederig te maak en met jou op pad te stap en vir jou te sê, maar wees volledig afhankelijk en kan mense in die oog kyk, jy wat altyd gedink het, jy kan op jou eie twee voete staan en jy is die broodwinner, jy is die een wat altyd voorsien en hier kom jou kinders en hulle voorsien vir jou. En dit was, soos op Engels gesê, redelike humbling experience, maar waarvoor ook die Vader bitter dankbaar blij was. En midde dit alles deur ook op een stadium, met het weer begin rof gaan en geldjes raak al hoe skrapser. En hier kom my skoonma, en sy kom help vir ons. En weet julle, dit het verhoudinge op so'n manier verander, en dis nie die Here se genade, dat ons regtig waar op 'n totale ander manier met mekaar beginne werk het. En weer eens vir my die pad gevat het, en vir my geleer het wat is nederigheid, en hoe om dankie te sê, en hoe om regtig waar op Here te vertrou. Toe dit by die werksituasie beginne kom, dat daar moeilike werksgeleenthede is, wou ek elke dag die werkgewer kontak, en by hulle hoor, maar wat gaan nou aan, hoe werk dit nou, tot op 'n stadium toe. Dan is het aan, dan is het af, dan is het aan, dan is het af. Dat ek heeltemal net allemaal by die nek wil gegryp en gesê, hoe kom dan nou so? En een maat van my kom by my en hy kom speciaal een oggend by my kuier en hy sê vir my, Kobus, nee. As jy op die Here vertrou, moet jy die saak vir die Here gee en hy sal voorsien. En hy sal verder met dit alles werk. Moenie jy gaan in die Here se werk vir hom probeer doen nie. Nog een groot stuk pad wat ek moes gestap het, want regtig waar, hoe kan ek alles net so los en net in die hande van die Here los? En op die 23ste Augustus, op my vrou se verjaarsdag, kry ek die oproep. Jy het 'n kontrak werk gekry vir die jaar. Wat 'n wonderlike uitkoms was dit nie vir ons gewees nie. Ons is die Vader ewig dankbaar daarvoor. Nou gaan ons aan met die hofsaak nog tussen deur, en jy wil kwaad word en jy wil beklei. Jy raak gefrustreerd met al die oponthoude wat daar is. En midde hierdie hele pad wat ons gestap het, was daar soveel mense wat vir ons gebid het rondom die saak. En elke keer het ons net gevra, ons wil hierdie hofsaak wen nie. Dit gaan nie oor wen en verloor, ek is beter of daai een is beter nie. Dit gaan nou oor dat die waarheid moet uitkom. En dat die regverdigheid en die waarheid moet seëvier. En na lang gestoei, einde Junie, toe het ons uitspraak gekry. En die uitspraak was in ons guns gewees. En die voorsittende beampte het bevestig dat ons wel werknemers van die maatskappy was en nie kontrakteurs nie. En was daar ook 'n vergoedingsbevel aan ons toegestaan. Volgens die statutêre bepalings. Julle, na 18 maande het amper so soort van 'n ja, dit is so 'n surreal gevoel dat jy besef, maar die saak is nou klaar. En ons het gekry waarvoor ons wil gevra het. En die regverdigheid het geseëvier, die waarheid het uitgekom. Maar in hierdie hele pad, wat het ek geleer? Ek het geleer om volkome afhanklik van die Here te wees. Geleer om nederig te wees. Geleer om alles met my vrou te deel. Al my emosies, al my bekommernisse, al my vrees ook met haar te deel. En nie dit vir myself te behou het nie. Maar bovenal ook geleer het om afhanklik te wees van my bedeerde broers en susters in Jesus. Om regtig waar vir hulle te vra en te bid en te vra. En dit is absoluut fenomenaal hoe jou medegelowige maats en broers en susters in Christus vir jou dra in hierdie tyd. En bly dra, en saam met jou dankbaar is vir elke klein oorwinning, vir elke iets wat met jou gebeur. En dis is 'n stuk opregtheid, wat jy slegs kan ervaar, as jy 'n regte pad met die Here stap, en om volkome beheer maak van jou lewe. En dit is nou die pad vorentoe wat ons ook moet stap, om volkome afhanklik te wees van God vorentoe, en vir hom te bly vra, voorsien u soos wat u voorsien, maak u vir ons die pad vorentoe oop. En daarvoor kan ons net baie dankbaar wees. En ons weet die Here gaan ook nog vir ons deurkom wat werk aan betref weer vorentoe. Want dit is in sy hande. Hy weet wat ons wil gebruik. En daarvoor kan ek hom net dankie sê. En dankie vir die geleentheid om dit met julle te kon deel. Wat die Vader vir my gedoen het die afgelope 19 maande. Dit is net sy genade alleen.
En daarvoor kan ons om net loof, eer en prijs. Dankie vir die voorreg om dit met jou te kon deel. Mag dit dag vir een van julle ook iets beteken. Baie dankie en een mooie dag. Tada. Hallo CFC, ek hoop het gaan goed met julle allemaal, dat julle baie lekker week gehad het. Ek en Nario wil graag met julle deel hoe baie die Here die ons die afgelopen tyd geseën het. Ja, so ons wil vandag met julle gesels oor om mense tiende te gee. Ons weet dit is 'n touchy subject en mense hou nie regtig daarvan om daaroor te praat nie. Maar ons het nog steeds besluit, ons wil dit baie graag met die kerk deel, want dit is eintlik 'n baie eenvoudige Bybelse beginsel. En dit het regtig die afgelope paar maande ons lewens heeltemal kom verander en regtig verryk. Soos van julle weet, ek het nou die 10 April getrou en ek was in 'n posisie waar my werkskontrak sou eindig 31 Maart. Ek was baie besig en ek het nie eintlik tyd gehad om werksaansoek te doen nie. Dit was 'n moeilike tyd en ja, ek het altyd gegee, maar ek het nooit rekord gehou daarvan nie. Ja, en ek dink soos dit is natuurlik reg. Ons altyd het groot geword in huise waar dis nie vreemd om te gee nie. Ons het groot geword dat hoe meer jy gee, hoe meer ontvang jy, en op daai noot wil ek graag vir julle lees 2 Korintiërs 9 vers 6. Remember this: whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. So ons het nog altyd gegee, maar ek dink dis belangrik wat Dion nou aangeraak het in terme van nie noodwendig trek gehou daarvan nie. Net gegee hier en daar waar jy voel dit nodig is, wat ook natuurlik 100% reg is. Maar 'n vers wat my hele lewe lank al vir my baie powerful is Maleagi 3 vers 10. En dis waar die Here sê: "Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe, sodat daar iets te ete in my huis kan wees. En toets my hierin, sê die Here die Almagtige. Toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet meer as wat julle kan gebruik nie." Ek en Dion het toe dit bespreek, 'n bietjie daaroor gesels. Ja, so ten daardie tyd het ek nog nie interviews gehad nie, alhoewel ek al aansoek gedoen het by baie plekke. Het gevoel asof my boodskappe nie gelees word of ek kry nie enige terugvoer nie. Maar ja, ons het toe daai dag besluit dat ons tiende gaan betaal op die eerste dag, sodra ons salarisse inbetaal word op die 25ste. En ons besluit ons gaan die Here toets en kyk wat gebeur. Ja, so ons het toe besluit, die Bybel sê ons kan die Here toets. En in fact, dit is die enigste plek in die Bybel waar die Here sê ons hom kan toets. So ons het besluit ons gaan hom toets. En ja, 2 dae nadat ons al 2 dadelik ons tiendes inbetaal het Dion 3 interviews gekry. En al 3 van hulle was in Stellenbosch, Somerset Wes omgewing, wat wonderlik is, want dit is waar ek werk. Ek het toe in die tussentyd, terwyl hy nou die interviews gekry het en begin voorberei het vir die interviews, het ek begin soek vir verblyf vir ons, want natuurlik ons trou amper, so ons kort 'n plek om te bly as ons klaar getrou het. Maar ek kon nog steeds, ons kon niks vasmaak tot hy nie werk gehad het nie, want dit sou natuurlik bepaal het waar ons toe sou bly. Ja, so dit was die 29ste Maart op my verjaarsdag, het ek gehoor dat ek die werk gekry het, die een waarvan ek baie gehou het en regtig graag wou gehad het. En ja, dit was seker die grootste verjaarsdagsgeskenk in 'n lang tyd of nog ooit. Toe word ek ongelooflik baie geseën deur hierdie werk. Ja, en ek dink wat ongelooflik was, is dit was 2 dae voor sy vorige werkskontrak sou eindig en 'n week en 'n half voor ons sou trou. Het is ons baie bly Dion het werk, maar natuurlik ons kort nou nog verblyf. Ons trou amper met al die troureëlings en al die dinge wat nog moet gebeur, en ons altoe is ongelooflik besig by die werk op daardie stadium gewees. Was dit 'n baie stresvolle tyd, maar ons het aanhou vertrou en ons het aanhou sê, Here, U het gesê ons kan dit toets en ons doen. Ons het toe die onuitvind hy die werk, in die tussentyd al na 'n paar plekkies gaan kyk in Somerset Wes, en op 'n plek afgekom wat ons regtig baie van gehou het, maar dit was buite ons budget. Maar ons het besluit, kom ons, dis so 'n plek om te huur, kom ons sit 'n ander huuroffer of ander huuraanbod in.
En ons kyk wat gebeur. Ek bedoel, die eienaar kan net nee sê. En op die 8ste April, denk ek, was het, nee? Ja, toe ja, God ons trouw. 2 dae voordat ons trouw, het die eienaar vir ons epos gestuur om te sê, hy aanvaar ons offer. En kon ons in hierdie beautiful plek intrek, binnen ons budget. So, ja, ek denk wat ons vandag julle reg mee wil verryk is, en net wil aanmoedig mee is, as julle gee, hou aan gee, en hou aan die Here vertrou, en om toets. Want hy sê ons mag. Staan op sy beloftes, en kyk hoe jy geseën gaan word. Ons gebede, ons het so baie gebede gehad, voor ons troue, en allemaal van hulle is beantwoord. Ons het nou net vir hulle 2 groot enes genoem. Maar die Here het regtig op 'n merkwaardige manier vir ons deurgekom. En al was het op die nippertjie vir ons, God se timing is perfek. En ja, ons is so dankbaar en ons hoop dat dit regtig vandag vir iemand sal aanmoedig om aan te hou gee. Dis al vir jy, so op julle baie baie lekker week en ja, gaan goed met julle allemaal. Mis vir julle, bye! Ons het vir Francois van Eden by ons, wat vir ons so 'n bietjie gaan kom gesels. Môre Francois. Môre Michelle. Goeiemôre CNC. Dis lekker om Francois by ons te hê. Francois, jy het ons jy het so 'n bietjie met ons gesels oor die getuienisse wat jy nou het met alles wat gebeur het met die werk en skielik eintlik gebeur het en toe op hal gesit het en toe weer baie vinnig gebeur het en toe jy in die rigting en toe jy in daai rigting gestuur en hoe die Here net hy het daarom alles geweet en voor julle uitgegaan en 'n pad vir julle oopgemaak. Ja, Sarah. Ons het gewag om sou in 2023 het ons gehoor van die aanleg toemaak en daar was ons werk beloof in Port Elizabeth. So ons was baie rustig daaroor en dit was 'n groot verandering in ons lewens, maar ons gebid daaroor en ek glo dit is wat die Here vir ons op ons pad het. En toe dinge begin verander en ons het klomp stories gehoor en op die 16de Februarie toe vind ons uit, daar is nie meer werk nie, wat toch al redelik skokkend was. Maar die bestuurder het vir ons gesê, ons moet nie te veel bekommer daar oor nie, hy is besig om nog te kyk na, en hy sal terugkom na ons toe. Die oggend van die, wat ons weer eens gespreks met hom gehad het, is so 'n week later, het hy teruggekom en ek het in die nacht voor dit, het ek 'n droom gehad en dat ek reg oor hom oor 'n tafel sit en gesels en hy vir my sê ek het werk en ek het net gesê prys die Here en die volgende oomblik is ek nagter wakker en ek het gewonder wat het nou gebeur en nie lekker verstaan wat aangegaan het nie, weer in die slaap geraak, opgestaan en werk toe. En later die dag toe ons die gesprek met hom het, toe kom hy terug en hy sê vir ons, dit is nog steeds so, daar is die werk in Port Elizabeth nie, maar daar is geleentheid in Durban en as ons belangstel, hulle wil ons graag hê en hulle is baie excited daaroor. Wat sê ons? En ek sê net, ja, ek sal dit vat en ek sê dankie, prys die Here. En so ja, die, waar het vir ons op die stadium gevoel het, is of alles uit mekaar val en die Here deurgekom op die regte tyd en ons weet nie wat die toekoms verder vir ons inhou nie en ek glo dit is in sy plan gewees nog al die pad en ons verstaan nie altyd wat die doel agter alles is nie, maar ek glo en vertrou hy is, loop ons voor en ons gaan baie geseën wees daar in Durban. Francois, dit is amazing hoe die Here vir julle deurgekom het met die werk en dit is so wat omtrent 6 jaar of so voor jy moet aftree, so dit bring perspektief van die stres waaronder jy was in die omstandighede. Maar boonbehalwe dit, het jy, besit jy 'n huis aan die kant, wat jy van vinnig ontslaan moes raak, en jy het daar eens gehad om te woon, jy moes 'n plek gekry het in 'n ander provinsie, terwyl jy in hierdie provinsie sit, wat nogal redelik uitdagend is. Maar ek wil hier met jou getuienis deel van die proses, hoe jy daar huis bekom het, wat jy nou gekoop het, en hoe die Here jou gelei het om daar aankoop te maak. Dankie, Sarah. Ja, ons het begin huise soek in Natal, en gelukkig was my seun daar, en hy kon vir ons gaan views doen, en ons het maar so met die camera deurgekyk, en toe het ons het 'n paar huise gehad wat ons offers op ingesit het en deurgeval het en toe een spesifieke huis het ons 'n offer ingesit maar ek kon nie vrede kry oor dit, iets het my gepla en
Ek het gebid daar oor die oggend voor ek die offer ingesit het weer eens. En toe die Here gevra, hy moet my wysheid gee, maar ek het nie antwoord gekry nie en ek het besluit, okay, dit is reg, as die huis nie vir ons bedoel is nie, daar is nog baie kans die offer deurval of so aan. En die offer ingesit en hulle is vroeg die oggend aan die mense toe en later die middag my dat weet, nee, die offer is nie aanvaard nie, hy vat 'n ander offer en ek het onmiddellik vrede gehad en vir hom gesê, asseblief, haal my naam van die lys af vir hierdie huis, ek gaan nie aanbly vir 'n backup offer nie, ek ons onttrek onmiddellik. En so het ons aangegaan en weer en gevra en allemaal het saam met ons gebid rondom die saak. Ons het 'n huis gekry wat ons verskriklik opgewonde oor was en die dame het ons vir die hele paasnaweek in 'n lintjie gehou en ons het regtig eintlik half ons hart op die plek gesit en dit het ook deurgeval. En toe het ons begin, pastoor Chris sê altyd, solank jy nog 'n plan het, sal daar altyd iets gebeur en jy moet altyd 'n plan hê. En so begin hy ouma rondtas en die huis wat ons nou gekoop het, het ek vroeg in die begin al gesien, maar het was bietjie uit ons prysklas uit wat ons na gekyk het en het so half op die agterkant geplaas. En die Vrydag sien ek weer uit desperaat het, gaan ek weer deur Property 24 en ek kom weer op die huis af en ek bel my seun, ek sê vir hom, hoor bietjie van die huis. Hy kom terug binne 'n halfuur, pa, nee, die huis is verkoop. Ek sê nee, alraai, dan soek ons maar verder. En maandagoggend sit ek in my kantoor en is so 5:50 biep my foon en kyk, ek sien hier is nie e-poste, maar ek besluit, wag, ek kyk gou op my Gmail, ek sien hier is spam e-poste, ek kyk, ek sien hier is 'n huis in Kloof. Nou, ander oggend steur ek my nie rarig aan die huise wat opkom nie, ek besluit die oggend dat ek kyk. Maak oop, dis weer die huis, precies die selle huis. Ek bel hom, ek sê vir hom, wat nou? Hy sê nie, ek vind uit, ek bel pa terug. Een hierdie middag bel hy my, sê, koop pa nou huis of wil pa nou nie die huis koop? Toe staan hy voor die huis met 'n agent wat nie eers die huis op haar lys gehad het nie. Het ons die huis gekry, alles wat ons graag wou hê, en dit, so die Here het so deur vir ons gekom en die regte deur oopgemaak waar ons half desperaat geraak het en gedink het nee, in begin wantroue kry, het die Here deurgekom en ons kon daarin sien dat hy vir ons werklik voorsien het. En, en ons het na die tyd eers na die huis gaan kyk, ons het hom basis oor e-mail gekoop, ja, en toe gaan kyk, en ja, ons is baie opgewonde, maar die tas baie gelukkig, daar is een avokadepeerboom en een sierlimoenboom, wat sy dan gehad het, so, haar drome is daar, so, ja, die Here is baie goed van dis waar. Frans, jou doop vertel dat die aand, nadat hy daarover geteken het, het jy omtrent niks geslaap nie. Ja. En gebid en gesê, Here, as hierdie nie van u is, maak 'n plan dat dit deurkom nie. En dis presies wat gebeur. Ja. Omdat hy hierdie huis vir van die begin af gehad het, wat julle eers gedink het, julle gaan nie kry nie, en toe op die einde is dit toe nou julle huis wat julle uitgaan. Ja, nee, die Here was wonderlik. En waar is het, dink ek, gegroei deur dit, en dis geleer om te vertrou en iets in vrede te laat. Ja, en daai wagtyd. Ja. Maar, ek dink hy toets ons daarmee. Ja, ja. Die Bybel sê seed, time en harvest, en ons wil seed en harvest. Ons wil nie altyd die time tussen in doen nie, maar dit is waar. En in daai tyd, in die time gedeelte, is waar die Here werk en voor ons uitgaan, wat ons nie kan sien nie, en wonder wat nou wat ek kan doen. Die Here van my vergeet, wat gaan nie aan, maar wat ons moet bly staan in geloof en die Here vertrou dat hy, he's got our back, hy werk op, he's working on our behalf, terwyl ons nie weet nie, maar het is nie makkelijk om in daai tyd te bly staan nie. Ja, die mense kop wil altyd weghardloop met die mens, en die duivel jou vrede steel. So. Dis die waarheid, dis die waarheid. Maar vrede in die Here, en om vertrou, en kyk nou net, ja, okay. Ons hoop is een vaste, of ons geloof is een vaste vertrouwe van die dinge wat ons hoop, en dit het julle so prachtig uitgewerk, en is een baie mooi getuienis, en ek hoop is vir julle ook een aanmoediging en een aansporing vir dinge waarvoor julle dalk in geloof staan op hierdie stadium, en dat het julle sal aanmoedig om nie julle vrede te verloor, of nie hopeloos te voel en moed op te gee, maar om aan te hou vertrouw in die Here, in die seed, in die time,
en in die harvest. Dankie Fransjo, dankie dat jou getuienis met ons kom deel het. Dankie Sarah. Dankie CFC ook dat ek my getuienis met julle kon deel. Dit was baie lekker om met jou te gesels. Mooi bly CFC, geniet julle week, ons is baie lief vir julle. Totsiens. Dear Father God, today I surrender my life to you. Thank you for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising him back to life so that I can spend eternity with you. I am now your child. You are now my Father, and your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love you. Amen.